Is tough. Die is baie warm hier in Mamesbury. Maar ek dink die belangrikste is dat ons uitgekom het en ons die wedstryd kom geniet. Die boys se spirit is nog hoog, so ons sien uit na 'n liga wat volgende week begin. Ja, ons het 'n groot groep spelers, amper 90 spelers. En ons ouens het laaste minuut het hulle gehoor, hulle is op standby of nagskof. So is moeilik die tyd van die jaar, maar ons druk deur en ek dink die ouens wat hier is, hulle het hulle bes probeer en hulle het dit geniet. Is moeilik vir ons as 'n klub om so baie ouens, maar soos jy sê, werk is werk en in vandag se tyd is dit baie belangrik. Ja, ons kom van Helena baie so klein plekkie, maar die dorp was baie wyd gestrek, maar dis die kameraderie in die gemeenskap. Ons is daar vir mekaar in moeilike tye en die bestuur doen redelik baie vir ons as spelers en hulle hou vir ons met mekaar en dis hoe ons daai broederskap hou. Yes, is altyd lekker om nuwe spelers te ontmoet, nuwe mense te ontmoet. En dit was vandag 'n bietjie vir ons as 'n ander challenge. En dis lekker om harder rugby te speel. En dis lekker om teen die Kaapse spanne te speel en so ons kan vir ons match daarteen en ons weet waartoe ons werk en waar ons moet gaan werk. En ons hoop om in die toekoms meer van die VIP klubs op die rugbyveld ontmoet.